Gedurende die skaliegas vrokkeling konferensie by die Hyatt Regency Hotel in Johannesburg laasweek, het 'n groep betogers al misnoë met die moontlike vrokkeling van die Karoo te kenne gegee. Fracking no! Fracking never! Clean energy! Now and forever! Dit lyk miskien soos 'n klein groepie wat vandag hier protesteer, maar hierdie mense is van verskillende anti-fracking groepe. Hulle verteenwoordig duisende Suid-Afrikaners reg oor die land. Wat sterk gekant is teen fracking en daar's verskillende Facebook groepe, daar's een groep wat meer as 12,000 lede het. So al is dit 'n klein handvol hier, dit verteenwoordig 'n massa van Suid-Afrikaners wat baie sterk gekant is teen hidroliese fraktering. Dit kan glad nie toegelaat word. Daar's net te min water. 'n Mens kan nie skoon water maak nie. En hoe dit ooit gaan skoon kry, weet niemand. We cannot sacrifice our environment and our scarce water resources to maximize the profits of multi-shareholder companies. We do not want hydraulic fracturing in South Africa at all. There are renewable alternatives that are economically viable. Benzene, formaldehyde, diesel too. Those are fracking liquids. Are we mad? So ek is heeltemal teen fracking in die Karoo. Dit is nie die plek om fracking te doen. Fracking! No! Fracking! No!